Die een is te bang om meer te doen as die ander een, dan is hulle bang vir konflik. So dis eintlik bietjie vir my deurmekaar. Hoor jy, Rudy, dankie vir daai art class vandag. Dit was baie Dit lekker. was baie. Jo, ek het so uitgezone. Wel, wie weet ook, hulle kom kuier dalk hier by julle. Ek wonder of mense dit kan doen as mens nou klaar besluit. Ek dink julle mense kan soos maats bly. Ek dink nie ons is mature enough nie. Wat bedoel jy, die vrouens? As ek vat toe ons mekaar almal die eerste keer leer ken het daarso en ons was almal soos ons was op dieselfde bladsy en hoe dinge bietjie anders te uitgedraai het. Nee, ek het doof uit. Want Ja, nee, mens ek is dink dit sal nie 'n eintlik probleem wees as mense nog vriende bly nie. Ek sê nou soos jy word gekies. Waaroor daar gepraat is eintlik klomp nonsens, want is iets wat jy realiseer nie, want as 'n ding verby is, is jy ook nie meer maat telle of vriendinne nie. Alles was mos nou gesettel. Ek meen ek het die dag verskriklik geniet. Ek het nou gedink ons het 'n nuwe blaadjie oorgeslaan en Miskien praat ons nie almal die waarheid oor ons intensie dat ons gaan okay wees met wie Rudy kies nie. Jy krap nou weer waar nie ek nie. Hoekom as jy nou weer so iets opgebring het? Hoekom as ek byvoorbeeld Rudy kies my, hoekom gaan ek 'n probleem hê as jy by my Dis dat ons iets het om te Ja, maar hoekom het jy dit nou weer opgebring? Ons het dit mos Maar wat uitgesorteer. verwys Wat jy gaan na? hierso? Julle kom nou nie nou oor die weg nie. Hoe wil julle nou as jy nie gekies is oor wegkom met die ander een? Vir my het dit net gegaan oor nie een van ons is in 'n verhouding met Rudy op hierdie stadium nie. Ons almal probeer 'n koneksie bou. Jo, julle. Okay.